U pa, heb die hele paar andere bootbouwers en mensen bij die seiljagklap gesels en het die makkelijk vrienden gemaakt. Is het niet oor kyk wat jy hem so haat? Of is dat iets anders? Soos ek voorheen gesê, dis 'n baie kompeterende... Het wel baie vijande. Onder andere, meneer Juan Jordaan. Ek sou hulle nie... Hulle verhouding was baie stram, vijande, nee. Kom kyk of jy beter is. Oh. Jou bokslese destijds was toen nie so suksesvol. Jason? Fiona, kyk nou. Maar met die Somaliërs... Nee, nie nou nie. Nie nou nie, my kind. As die vir gestaande was, hy... Hulle wil my doodmaak. Is hy polisie toe? Hy sê, is dit gevaarlik. So ver dat hy kan aflei die ouens douane en halwe polisie in hulle sak. Maar waar kan jy mee betrokken wees, nie? Pa, maar ek... Ek weet, maar kyk wat het gebeur, Stef. Jy is my kind. Hier is nie onderhandelbaar. Hulle het koppe gestamp oor Stefan. Oor hoe hy groot gemaak moet word. Jy moet weet, Stefan is die seun wat my pa nog altyd wou gehad het. Roan, wat was hy? Wat wil jy weet, adjudant? Nee, ek vra met 'n paar vrae van my iwer. My pa het jou duidelik onderskat. Gaan jy dieselfde doen?